Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking. Ons praat hierdie week oor ons kitsamelewing en almal van ons wat kitsoplossing soek. En wanneer het kom by jou levensverandering, is daar nie regtig kitsoplossings nie. Kyk wat skryf Paulus hier aan die Korinte hier oor 1 Korintiërs 15:33. Moenie toelaat dat mense wat sulke dinge sê, julle vir die gek hou nie, want slegte geselskap bederf goeie gewoontes. Kom tot julle sinne en moenie langer sondig nie. Tot julle beskaming moet ek vir julle sê dat party van julle heeltemal te kort skiet wat julle kennis van God betref. Paulus het al in hierdie tyd al gesien, daar's mense met wêreldse denke. Wêreldse denke wat sê alles gaan oor die nou, geniet nou, eet en partytjie hou en 'n kortsigtige beeld van plesier wat hulle uitdra. En Paulus sê, moenie jouself vir 'n gek hou, hierdie mense bedrieg jou. Om jou lewe te verander, jy moet 'n plan maak. Jy moet 'n langtermyn visie hê van dissipline en gewoontes. Hy sê, slegte geselskappe kan jou gewoontes beïnvloed. Hierdie gewoontes gaan oor in jou vriendekringe byvoorbeeld, in jou kuiergroepies. Hoe praat hulle langtermyn? Breek hulle jou dissipline af? Breek hulle jou begeerte om te groei af? Hy sê, moenie jou bedrieg nie, hierdie gewoontes kan gebreek word, hierdie goeie gewoontes kan deur verkeerde vriende gebreek word. En dan sê hy, tot julle skaamte moet ek sê, party van julle is heeltemal ontbreek van die kennis van God. Die kennis van God is iets van die geduld van God, die langtermyn groei van God, die manier hoe God lewens wil verander. So die vraag is iets van die geselskappe rondom jou en my. Is het kortsigtige geselskappe of is het mense, vriende, kleingroepe wat jou help om 'n langtermyn plan van lewensverandering te hê, wat jou help om regtig geestelik te groei en te vernuwe? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om weg te breek van hierdie kortsigtige denke van lewensverandering. Die lewe is net 'n plesier, die lewe is 'n dag tot dag van en plesier daar buite. Here, geef ons kennis van U. U is 'n God met geduld, wat met dissipline dag vir dag verandering bring. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.